'n Fontie is die eie naam vir 'n akademia student wat afgelei is uit die instelling se lese ad futurum per fontes, uit die bronne na die toekoms. Maar Fontie is ook soveel meer. 'n Fontie is 'n denker, 'n doener en 'n bouer van 'n hoopvolle toekoms. 'n Fontie aan die letterlike kant is 'n student. Maar meer as dit is ons studente wat streef na uitnemendheid op akademiese vlak, maar ook in ons gemeenskap, ons sosiale lewens en ons koshuise. Om 'n Fontie te wees beteken om in my moedertaal te kan studeer en om my eie identiteit te kan uitleef tussen mense wat ook deel is van ons gemeenskap. 'n Fontie is iemand wat ongelooflik bereidwillig is. Dit is iemand wat streef na die ware, die goeie en die skone om uiteindelik 'n betekenisvolle toekoms vir hulle self te bou. Om 'n Fontie te wees is om deel te wees van iets groter as myself, om te kan terugploeg in die gemeenskap en in dit waarvoor ek lief is. 'n Fontie is Christelik begrond, mensgesentreerd en toekomsgedrewe. Ek is 'n Fontie. Ek is 'n Fontie. Ek is 'n Fontie. Ek is 'n Fontie. Ons is Fonties.